OK, ons gaan nou vanoggend die interessante Sharp patent probeer. So jy druk 'n klein stukkie papier daarin. En dan moet jy nou Hoe baie gooi jy in? Nie baie blykbaar nie. OK. Ek dink seker maar dit waar O, waar die lyn waar daai tape is. OK. Ja. En dan is ek reg om te Nou gooi jy dit daarin. Ja, jy gooi die met die borrel kom saam met hom. O, OK. Jy doen dit so. OK. Ook en dis hoekom daar nie in die baie moet inkom nie. OK. En dan steek jy nou rooi in die brand. Wow. Hoe maak hy? OK. En nou wag jy nou blykbaar 'n minuut of wat. OK, cool. Ja, teen tyd het ek my shampoos. Oh. Wow. Dis crazy. So my logic sê nou jy gaan warm en koue water kan doen so dan gaan hy bietjie beter trek. Okay, cool. Ha. So ja, so die tyd wat ek my shampoo ja, die tyd wat ek my shampoos dan nou uitgepak het, is die water reg. Ja, Great. dit gaan interessant wees hoe lank hy gaan brand. Ja, so ek sal nou sê hoe lekker dit was. Okay, so wat was die verdict? Wat is my verdict van die interessante shower? Ek gaan sê dat dat die vlam brand lank genoeg en die bietjie parafin wat jy ingooi dat jy jou lyf kan was, jy kan jou haar was, jy kan jou hare condition en dan kan jy nog 'n tydjie onder die stort staan. So hy hou lank genoeg vir 'n lekker shower. Ek het so 'n minuut gewag, soos wat hy mos nou verduidelik het, dan kry jy lekker warm water. Maar lekker warm water het net baie kort tydjie gehou, nie die hele lengte van die burn nie. So ek het 'n verfrissende stort gehad. Die water was nie yskoud nie, maar ek dink dit is eintlik 'n cool ding te gaan uitdraai. My man sou dit nie gemaak het nie, want hy hou nie van koue water nie, maar ek het daarom nou nie gevries nie. Maar ek het nou nie piping hot water gehad nie. So either mens moet laatmiddag dalk stort of 'n mens moet in die somer die stort gebruik, maar ek dink ek sal dalk volgende keer die gasgeyser stort gaan gebruik. Of dalk is ek weer braaf genoeg en ek draai weer daai stort. Maar it's something to try, put it that way. En soos my man sê, die gasstort het 'n luggie wat deurtrek. Hier so deur die sparre wat hy voel hom koud gemaak het as jy stort. En in die somer gaan jy natuurlik nou nie kla nie. En die stort is mos nou in die skade, ag in die skade oor my. Die stort is in die son as jy nou in die winter lieflik wil stort. In die somer gaan jy warm kry. So ja, I think this is a kamp met 'n fantastiese opsie van twee verskillende storte, een vir die winter, een vir die somer. Een vir die mense wat altyd koud kry en wat wil in warm water stort en een vir die mense wat wil 'n bietjie afkoel. Thumbs up. Ek weet hoe die gasstort is nie, maar die manne sê hulle shower lekker daar. Ek het actually die parafin shower geniet. So ja, it's worth a try. It's something different.